gevat, dat mense is bang om daaroor te praat, mense voel skuldig om daaroor te praat, en dit het nou niks met seksuele, dat het nou 'n seksprogram is, of wat ook al, dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan vir my net oor dat ons as kinders van die Here voel skuldig oor dinge, en dan is dit glad nie die bedoeling wat God wil hê dit moet wees. So, ons as groot mense voel skuldig, ons wat ongetroud, die wat ongetroud is, ek wil ook sê ons, want ek is mos nog nie meer getroud hier in Suid-Afrika nie. So, as jy ongetroud is, dan voel jy skuldig. So, daar is so baie dinge, of so baie maniere waaroor ons skuldig voel, want die vyand ry vir jou. Nou, dis een van die dinge, wat die Satan seker die meeste, maar die woord van die Here ook vir ons baie duidelik is, dat, nou ek weet daar is baie aanslag op die huwelik, vreeslik baie aanslag op die huwelik, dat mense voel dat as jy by iemand ingetrek het, en julle is nou seksueel by mekaar, dan is julle gecommit, en dan is jy eintlik in die huwelik. Nou, in die, ek wil amper sê, in die gees, in die bose, het jy commit, maar dis nie volgens skrif nie. Want anders sal, ek sê altyd, ek weet, hier was baie predikers wat gesê het, ek het 'n ou vriend aan die ander kant wat ook sê, as jy, solank jy net nou saam bly, is dit reg, jy moet nou net met hierdie een partner, maar dis nie wat die woord van die Here vir ons sê nie. Dis eintlik vir my so kosbaar, as God praat van 'n huwelik, dan praat hy van 'n huwelik. Dan praat hy van 'n man en vrou wat gecommit het in. Nou Romeine 13 sê vir ons, God het ook toegelaat dat 'n landswet ingestel is om ons te beskerm, om die huwelik te beskerm. Nou weet ek, iemand het eendag hier vir my gevat oor, nou maar wat van gay huwelike byvoorbeeld. Toe sê ek, enige wet, ek dink ek het dit al hier gesê, enige wet wat 'n land instel, moet submit aan God se woord. As dit nie volgens God se woord is nie, mag jy hom nie gehoorsaam wees nie. Het ons as kinders van die Here geen bevel van die Here om gehoorsaam daaraan te wees. So, dis 'n bose ding. Moses gee 'n skeibrief, so dit sê vir my, daar was 'n huwelik gewees. En so, maar nou, ons wil nie oor die huwelik regtig vanmôre praat nie, ek wil net praat, omdat baie van ons voel skuldig, as jy nie meer in 'n huwelik is nie, of jy sit partykeer in 'n huwelik, en daar's nie 'n commitment nie, daar's nie geselskommunikasie nie, versaai, daar's baie klomp dinge, of jy's nou al groot in die ouderdom, en jou lewensmaat het weggeval miskien, nou sit jy met hierdie drange. En dis iets wat God, soos wat hy enige iets gemaak het. Kom ons gaan terug, Genesis 1, vers 31. En God het gesien dat dit goed was. So ek wil een ding vanmôre, moet ons duidelikheid kry. Het sê sy hele drange is nie verkeerd nie. Dis 'n ding wat God vir die mens ingestel het. Ek bedoel, geen mens is mors dood nie, man. Anders dat jy mos geen aantrekkingskrag na jou lewensmaat. Verstaan jy, so hierdie is 'n ding in die eerste plek, want hoekom noem ek dit, want die vyand laat voel jou skuldig oor hierdie ding. Here, ek self mense, toe ek net so geskei is, toe vra ek, Here, waarvoor het ek seksuele drange? Kan die gemors dan nie wegvat, maar eintlik, sonder dat ek dit besef het, het ek eintlik God verneder. Want God het dit vir die mens gegee. Die probleem kom waar dit oorbegeer word. Verstaan jy, so, dis hoekom dit vir ons moeilik is. Ons kan maklik oor ons angs in die lewe praat. Ons kan maklik oor vrees en twyfel en al hierdie dinge praat. Hartseer, verstaan jy, want dis nie 'n vernederende ding soos wat ons nou voel, want die Satan sê vir jou, dis vernedering. Dit lyk of jy nou net weer aantrekking, of jy lok nou iemand uit of sulke goed.
Dit laat voel vir jou, Jessie, maar ek is 'n sondige mens, man. Verstaan jy, dit laat voel vir jou, net soos wat hierdie goed is, vir jou dan nou ook moet laat voel, Jessie, nou wat sit ek dan so met vrees? Nou, dis presies dieselfde ding. God het vir ons emosies gegee, verstaan jy? Kwaad, ons is hier onseker. As ons volmaak gewees het, sou ons nie aan hierdie dinge gelei het, sou ons nie daarmee 'n probleem gehad het. Verstaan jy, maar omdat ons onvolmaak is, sit ons met onsekerheid. Ons sit tog, daar's daar wat ons twyfel en 'n bietjie souwerig en bangerig voel. Verstaan jy, dis net normaal, daar's tog daar wat jy het loop en lag nie elke dag nie. Verstaan jy, so, dis deel van emosies. Jesus het gehuil, Jesus het kwaad geraak oor sy Vader se plek nie meer 'n aanbiddingsplek nie. Verstaan jy, Jesus het wel nie vrees en twyfel aan hierdie dinge gehad nie, want hy is volmaak gewees. Maar ek en jy het hierdie goed, want die Satan, David Magda eendag ook vir my gekom vra oor hierdie dinge wat so aangeval word. Jy is nie demonies beset nie. Dis wanneer 'n teken waar die Satan jou aanval met onsekerheid en twyfel. Nou hierdie is ook net dieselfde mense. Hy kom val ons as kinders van die Here aan, om vir jou te laat voel, jy is nie goed genoeg voor God nie. Nou, om seksuele begeerte te hê en las, is twee baie groot verskille. Lewensgroot verskille. Ek wil vanmôre vir ons lees uit Romeine 7 vers 15. Net om dit wat ek praat vanmôre, dat ek dit kan bevestig uit God se woord. Nou Romeine 7 vers 15 is 'n stukkie wat ou Paulus vir ons geskryf het. Want anders dat mense gaan ons deur hierdie lewe en ons voel ons het God teleurgestel. Ons voel, Here, maar want Romeine 12 sê begin vernuwe jou gedagte. Here, maar dis vir my moeilik. Ek sit te sukkel en nou kom die vyand as hierdie gedagtes by jou opkom en hy sê vir jou, jy's besig om te val. Verstaan jy, jy's besig om God teleur te stel. Hoekom kry jy nie oor? Verstaan jy mense, dis hoekom ek sê dit, en ek kry ook die woord daarvoor, dat ons wil gedurig demone uitdryf. Ons wil gedurig bevryding kry van hierdie goed. Kom ons vat nou van seksuele begeerte. Hoe is dit moontlik dat jy bevryding daarvan kan kry? Dis Gods onmoontlik. Dit is nie skriftuurlik nie. Want dit is deel van die mens. Dis deel van die mens. So hoe wil jy, daar's 'n verskil, want wie in niks in hierdie lewe is bevryding. As ons alles van alles so kan bevrydig, dan is jy binne 'n week God. Verstaan jy, dis hoekom ek met mense wat so heel dag met bevryding, dit is nodig, daar's demoniese dinge waar ons in die wêreld gekom het, wat Satan nou hierdie ding is self een ding wat las, seksuele begeerte, is 'n ding wat die Satan, wat vir God spesiaal is, hoor mooi, spesiaal is, het die vyand gevat en hy dit lelik gemaak. Hy het dit lelik gemaak. Nou voel mense, maar dis nou vir my 'n las. Dis 'n demoniese besetting, waar dit deel van jou karakter is, man. As dit nie daar was nie een van ons hier nie. As seksuele dinge nie vir jou kan opwakker in jou huwelik nie, man, dan sien ons 2 houtpoppe wat hier langs mekaar lê in 'n bed, man. Verstaan jy, so ek praat bietjie vir ons, want daar is dinge wat die vyand vir ons beroof. Nou moet ons bevry word hiervan. Hoe kan jy bevry word van iets wat God vir ons gegee het om te geniet? Hoor mooi mense, dis vir ons gegee om te geniet, nie om te misbruik nie. Want as jy dit misbruik, dan noem ons dit las. Nou raak dit dieper as iets besonders. Nou begin vat jy dit verder, verstaan jy? En ons slaap met verskillende tipe mense. Nou kom daar bevryding, waar bevryding nodig is. Nie om seksuele begeerte weg te vat nie, maar om hierdie bindings. Paulus waarsku vir ons baie duidelik. Hy sê met elke een wat jy slaap, bly daar ietsie van daardie persoon agter in jou.
Daar bly as hierdie een gesukkel het met demoniese wat ook al of met Satan goede, daai binding bly in jou en jy kan demonies beset word. Want ek kan nie verstaan hoe ons as kinders van die Here, dan moet ons, daar's dinge wat ons moet reg begin kry. As ons sê ons is kind van die Here, dan moet jy mos breek met losbandigheid. Verstaan jy, want dan is dit las. Dan is dit nie meer 'n seksuele begeerte nie. So ek wil 'n skrifgie uithaal wat ek vanmôre vir ons wil bevrediging hier binne kan gee. Sodat as hierdie dinge opkom, dis wat ek sê mense, wat ek al hier gesê het, is om na 'n mooi vrou of na 'n man te kyk en dis nie, hulle is hier en hulle raak al hoe meer kalgat. Is waar, kyk hoe lyk die wêreld. Onthou, dis 'n wapen in die Satan se hand. Ons kan nie, man, jy kan nie blind, dan moet jy vra, kom steek my oë uit. Maar jy sal dit nog altyd hoor, dan moet jy oor ook doodgemaak. Verstaan jy? Dis hier, dis realiteit. Dit word vir my en vir ons en vir jou, as kind van God, erger en erger, want die vyand probeer jou wegkry van jou fokus op die kruis. En hier is, wat is die sterkste wapen wat die mens mag in seks? So ons moet hierdie goed face, mense. Ek en jy kan nie vanmôre skuldig voel oor daar begeertes in my is. In begeertes wat? Ons kan nie skuldig voel, dis hoe God ons dit gemaak, maar wat ons daarmee maak, dis waar die groot ding lê. So jy sien dit, en nou besluit jy, gaan ek weer kyk, dit wat ek Sondag gesê het, mense, as ons weer na die boom kyk, dan begin hierdie vrug al hoe mooier en pragtiger en meer aanloklik lyk, verstaan jy? En nou net dan steek ons hand uit, en dan gryp ons daarna, dan wil ons pluk daarvan, en dis waar die probleem. Nou kom ek gee vir ons hierdie kosbare skrifgie. Hy sê in Romeine 7 vers 15, want wat ek doen, weet ek nie. Onthou dis ou Paulus, 'n man van God wat baie diep by die Here is. Hy sê, want wat ek doen, weet ek nie. Want wat ek wil, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, dit doen ek. So wat sê hierdie skrif vanmôre vir my en vir jou mense? Ons het te doen met die vlees nog binne in ons. Die vleesmens, die sondige mens. Onthou wat ek eendag hier gesê het, die gees het tot bekering gekom, maar die vlees het nog nie tot bekering gekom nie. Jou sielste mens, dit wat jy sien, dit wat jy hoor, dit wat jy dink, dit wat in jou hart kom lê. Nou kom die vyand en hy val jou sielste mensie aan, die vleesgedeelte, val hy aan om jou te laat skuldig voel. Maar jou gees en God se gees is klaar by mekaar. Die verhouding is herstel. Met die tyd, dis waar die Heilige Gees vervulling plaasvind. Elke dag. Jy's klaar gedoop met die Heilige Gees. En dit wat ek met ons Pinksterkerk nie kan saamstem, man, daar, jy kan nie, as die Gees van die Here in jou is, man, dan het jou. Jy kan nie heeldag loop gedoop word met die Heilige Gees. Jy is gedoop met die Heilige Gees, daarvoor het ek skrif. Verstaan jy? So nou word ek gevul met die Heilige Gees, met wysheid en insig. So verstaan jy, jou sielsdimensie word vernuwe elke dag. En as ons in die Here bly, dan sal jy verstaan as ek foute maak, want dan weet jy, maar die vyand val my sielsdimensie aan, so ek hoef nie skuldig te voel. Dis nog die vlees wat in lyn moet kom. Verstaan nie vanmôre? So waarvan seksuele begeerte ook een is, net soos wat enige ander sonde wat jy mee sukkel, is hierdie ook maar net een wat ou Paulus praat van wat jy mee sukkel. Here, ek het sê nou maar jy het 'n baie losbandige lewe gelei, soos in my geval. Ek wil nie iemand anders. Dan hierdie is 'n ding wat nou moet afgeleer word. Verstaan jy, ek loop hoor hier nie miskien rond nie, maar ek kan dit nog altyd, want ou Paulus sê vir ons, al kyk jy ook net na 'n mens, want nie daai Jesus se eie woord, hy sê al kyk jy net na 'n mens, dan begeer jy.
Verstaan jy, dis waar die genade van God inkom. Verstaan jy hoe kosbaar is, wat die Here se genade maak, dat ek en jy stelselmatig ontslae raak van hierdie ding. So ek wil net so 'n weg vir u gegee. Want anders voel dit vir my en vir jou, ons later kom die Satan en sê jy bedroef die Heilige Gees. Kom ons gaan aan. Die Bybel steek nooit die werklikheid weg dat ons steeds met die vlees worstel nie. Dis wat Romeine 7. Dis 'n ding waarmee ons worstel. Dis ons worstelstryd in hierdie lewe. Die Here sal sê in sy woord, wee die arme mens waartoe hierdie Satan geval het. Ha? Uit die hemel, God sê self, wee die arme mens, want hy's bedrywig hier, hy's woelig hier, en hy wil vir jou van die Here af wegkry. Nou, ons het die antwoord, God het vir ons die antwoord, ek gaan hom nou vir ons gee. Paulus sê nie hierso dat hy sonde lief het, hy sê hy haat die sonde. Verstaan jy? Dis daai wat soos wat ek nou maar geroep het, ek haat dit, verstaan jy? So jy moet, hoe dieper jy in die Here wakker groei, hoe meer begin haat jy. As ons nie, dis die een plek waar ons mag haat mense. So dit waarmee jy sukkel, dit wat jy moet struggle, begin haat dit. Ou Paulus sê, haat dit. Begin haat dit. As jy nie vra vir God haat vir die sonde. God haat sonde. So hy sal vir jou haat gee, 'n weerwil, man, 'n opstandigheid teen. Here, ek wil nie hierdie dinge doen wat hier in my. Ek wil nie hierdie begeertes hê nie. Verstaan jy? So gee vir my die haat vir hierdie ding. Daar's net een manier, mense. Net een manier hoe ons hierdie begeertes ontslae raak. Net een manier. En dis wat ons nooit wil hoor of doen nie. En dis deur aanbidding. Net deur aanbidding. Die oomblik as hierdie ding jou aanval. Dit val ons kan maar maak wat ons wil. Wie hoeveel mense kyk pornografie? Kinders van die Here. Kyk pornografie. Ons kyk hierdie goed. En dis waar ons die deure oopmaak. Of jy dit nou op die TV sit te kyk, of jy dit op jou selfoon sit te kyk, of jy nou boeke sit te kyk, en of jy dit daar buitekant sit te kyk, dit maak nie saak, want hoe langer jy daarna kyk, begin hierdie saadjie binne in ons groei. Want dis 'n saad, toe jy gesien het, is dit 'n saad wat gesaai is. Wat gaan jy nou met daai saad maak? Want al hoe jy van daai saad nou gaan ontslaa raak van dit wat jy gesien het, is om God te begin loof en te prys. Daar's geen maklike manier nie, want as jy nie dit doen nie, gaan skuldgevoel daar kom instap. En hy gaan vir jou probeer vernietig. So, kom ons gaan aan. Lus word gevaar wanneer ons ophou veg daarteen. Ou Paulus sê hierdie is 'n geveg, man. Moenie ophou om te veg teen sonde. Soos wat seksuele begeertes. Dis ook 'n sonde, so moenie ophou veg teen sonde. Teen enige sonde wat jou aanval. 'n Hierdie las is ook 'n geveg. Ons moenie ophou veg, want die oomblik as jy ophou veg, dis wanneer jy besig is om te verloor. Verstaan jy, as God sien, en God weet en hy ken ons gedagtes, en jy praat met die Here oor hierdie, en sê, Here, hierdie is vir my 'n fight. Onthou, ek kom uit 'n losbandige lewe uit, hierdie is vir my 'n fight, Here. Die ander goed is maklik gewees om te los, en nou sit ek skielik sonder 'n man, of ek sit sonder 'n vrou, nou kom die aanslag. Ons kan maar vir ons vreeslik godsdienstig hou, ons kan vir jou hoe heilig hou, hierdie aanslag is op jou lewe. Hy is daar, want God, as die Satan sien, dat jy alleen is. So as jy nie gaan veg teen hierdie ding nie, gaan hy jou oorwin. Hy gaan in beheer kom van jou lewe, mense. Hy gaan vir ons oorweldig. So ons moet fight. Hoe fight ons? Deur aanbidding. God het vir ons, daarna 'n boekie wat ek geskryf het, die wapens gegee, om oorwinning oor hierdie ding te kry. Jy moet die Here prys, man. Jy moet God prys in daardie oomblik, soos met enige ander ding. Lus word gevaarlik wanneer dit ons ophou veg daarteen. Dit is nie dat Jesus jou verlaat het nie.
Die feit is dat jy dit haat, bedroef ons wanneer jy verlang om Jesus gehoorsaam te wees. Dit is die tekens van, dit maak nie saak, kom ek nou vreeslik gooi, alles daar is 'n vreeslike storie. Verstaan wat Jezus hierso sê, dis die feit dat jy dit haat, die feit dat jy dit wegstoot mense, dit is 'n teken nog. Verstaan jy, God kyk na tekens in ons hart. Hy kyk waarmee is ons beet. So as hy sien, Here, ek veg hierdie ding. Solank jy hom veg, dan is Jesus, want hy sê, dan sien ek die gehoorsaamheid daarvan. Ek sien, God sien jy's gehoor, jy veg hierdie ding. Verstaan jy, en met God se hulp, natuurlik sal hy ons help, maar dis nie 'n eendag en hy's weg nie. Hy's môre terug. Hy's môre terug. Verstaan jy ons mense, as ons praat van om in die gees te wandel, elke oomblik, is dit nie kosbaar, want as ons in die gees wandel, dan is daar wysheid by ons, daar's kennis by ons, die gees van die Here is by ons om te sê, pas op, verstaan jy, dit help nou nie ons hoor, pas op, Jesus, maar hierdie vrug lyk daar mooi, verstaan jy, maar nou gaan sit te koester is hierdie ding, nou begin ons ongehoorsaam raak, ons veg hom nie, en nou kry jy 'n hartplek in ons lewe, maar die oomblik as ons hom veg, dan begin ons bevryding kry, van hierdie begeerte, maar enige sonde wat nie geveg word, ek sê ons altyd, dis 'n termostaat, sonde is 'n termostaat, jy kan sien, as dinge wat in jou verlede waarmee jy gesukkel het begin terugkom, dan moet jy weet, jou verhouding met God is nie sterk. Ons moet begin werk daaraan. Die skrif sê nooit dat ons nie versoek sal word, elke oomblik. Ook Jesus word versoek, Hebreërs 4 vers 15. So wie's ek en jy? Wat moet ons met sonde doen? Wat sê die woord vir ons so mooi? Wat moet ons met die woord sê, heers daaroor. Heers daar. So wat heers beteken, neem dit in gevange. Beveg dit. Vat dit, hou vas dit. Neem dit in gevange. Want as hy hier sit, kan hy niks doen nie. Heers oor sonde. Right. Om dit te koester, om dit te voed en daarvoor te kies is iets anders. Jy kan nie dink sit te koester en verwag om oorwinning te kry. Ons kan nie dit sit te voed en ons bly kyk en dan verwag jy om oorwinning te kry. Jesus, ek het al gesien, as daar sulke openligdienste of manne byeenkomste of vroue byeenkomste, wat is die meeste waar ons vrymoedig, yes, man, ek sukkel met hierdie seksuele gedagte. Kom ek bid vir jou dat jy bevry word. Dis jou keuse. Hoor mooi vanmôre, dis jou keuse wat jy daarmee gemaak. Jy word nie bevry van hierdie ding nie, dis jou keuse. God gee hierdie ding in jou hand. Wat gaan ek maak met dit? Gaan ek dit veg of gaan ek dit koester? Right. Jakobus 1 vers 14 tot 15 sê vir ons baie mooi, kom ons lees hom, dat het kan nie so, alles net so vinnig. Jakobus 1 vers 14. Hoor, hierdie is 'n vreeslike mooi teks. Dit wat ek nou gesê het, hier bevestig die woord van die Here dit vir ons. Waar kom hierdie ding vanaf? Hy sê in 14:15, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Jou hart. Jou hart. Hoe word jy versoek? Jou hart laat dit toe. As jy deur jou eie begeerlikhede weggelok word. So jou hart, ek wil daarna kyk. Ek wil sonde doen. Alles begin hierso. Ek wil gaan rondtoer. Ek wil gaan rondslaan. Ek wil hierdie, verstaan, dis 'n wil, dis 'n begeerte, dis 'n besluit hier binnekant. My eie begeerlikhede.
Daarna, as jy die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood. Kyk waartoe loop hierdie ding, mense. Kyk waartoe loop hierdie ding. Dit is so gevaarlik. As hierdie sonde begin voortbring, baar beteken om iets voort te bring, dan lei dit na die dood. Lei dit na liggaamlik, ja, natuurlik, jy kan miskien vigs of wat ook, maar hierdie ding praat van 'n geestelike dood. Die woord praat daarvan. As jy verder met hierdie ding gaan toelaat dat hierdie las deel van jou lewe word en jy veg dit nie, word dit jou deel. En dit geestelik word jy dood vir die Heilige Gees van God. Want dit breek die verhouding tussen jou en God. Want jy ophou veg daarteen. Solank jy veg, God sal God help, maar as jy ophou veg, mense, dan gaan ons begin, dan trek, dis soos Job sê, vrees trek ons. Wat is Job, wat is nou hier? Job, vrees trek ons, net soos hierdie ding, jy trek dit nader. Dit waarvoor jy bang is, trek jy nader. Mense, hierdie is 'n baie gevaarlike ding. Kom ons gaan aan. Die Griekse beskryf begeerlikheid so, hulle sê, dit is 'n sterk verlange of 'n begeerte na sonde. 'n Sterk verlange, so hierdie ding sit te broei. Die gedagte het gekom, jy het iets gesien, en hierdie ding sit te broei in ons hart. Hy sit te broei hier. Dit is 'n verlange, nou begin daar iets, in plaas dat ons 'n verlange na die Heilige Gees van God moet hê, 'n verlange na 'n verhouding met God, nou het die fokus geskuiwe na 'n verlange na seksuele dinge. Verstaan, nou begin las inkom. Nou begin dit 'n begeerte raak. Ek begeer nou met my hele hart. Dis net soos 'n mens wat net nie genoeg kan kry vir geld nie. Ek begeer met my hele hart. Ons wys dit nie altyd nie. Maar jou uitkom, jou doen en late, dit hoe jy opereer, kan 'n mens sien. Vat by iemand wat na geld. Hulle kry net nie genoeg nie. Salomo is een van die mooiste voorbeelde van baie mooi met God begin. Op die einde van die dag, toe raak geld sy God. In die vandagse lewe is dit dieselfde. Verstaan jy, dit wat jy gesien raak nou, want ek het nou 'n begeerte. Ek verlang daarna. Nou as jy begin verlang, mense, is jy so 'n entjie van die daad af. Net so eentjie, net die regte tyd, net die regte plek en jy val. Hoor vandag, ek het in die bediening geval. Ek het in die bediening geval, net na geskei is. My eerste vrou geskei. Dit was vir my 'n challenge gewees. Dit was vir my 'n uitdaging. Onthou, ek het 'n seksuele lewe van 15 jaar. En skielik word dit soos 'n warm mes word hy afgesny. En ek is nog nie in daardie diep, ek loop 'n pad met die Here, maar ek het nog nie daai diep verhouding met God. En ek vra vir 'n meisie, kyk hoe slinks is die Satan. Stuur vir my 'n foto van jou. Ek het werklik nie 'n veilige dag. Wie wat stuur sy vir my? 3, 4 heel kaal foto's. En daar val ek in die bediening. Hoeveel pastore, predikers, dis hoekom dit vir die gemeente belangrik is om te bid vir jou herder. Ou pastoor Zazito Omkeetman sê vir my, dat ek het dit seker al gesê, van Pinksterkerke, wat los vrouens na hom toe gestuur het, omdat hulle jaloers op sy bediening is. Los vrouens na sy kerk toe gestuur het, om hom te laat val. Kyk hierdie ene groot ding. En die Satan soek die regte plek. Nie net vir, elkeen van ons is sy herder, elkeen wat die Here geneem het, jy sy herder. So die Satan soek 'n plek. Want wie as jy daar geval het, daai dag wat ek geval het met daai vrou, want hierdie saadjie het gebly lê in my kop, mense. En onthou, ek is nou kwesbaar, want ek kom nou uit 'n huwelik uit. So ek is kwesbaar, soos in enige, kyk net bietjie hoeveel, ek hoor van nou weer gister, ek sal nou nie name noem, van iemand wat hoeveel R1000 verloor het, met scammers.
So, waarlik, ek kyk vir 'n vrou in Keetmans wat R250.000 verloor het van scammer. Waar het dit begin? Op 'n emosionele oomblik. Op 'n kwesbare oomblik in iemand se lewe. Die Satan weet wie om na jou toe te stuur. Hy weet wat het jy nou nodig. Waarna begeer jy nou? Nou dis dieselfde met my toe ek geval het. Toe was dit juis, ek het nou niks, ek het nou niemand. My hele huis is leeg, ek sit soos 'n wat se ding in 'n groot huis, geen mens of kind of niks nie. Verstaan jy? So ek is kwesbaar, ek soek iemand wat nou net, ek praat nou van geskei, ek praat van alleen wees, ek praat van wat ook al. So ek soek en ek het 'n begeerte na iemand wat net vir my kom sê, "Jesus man, dis alright." Ha? Dit was nie regtig so oor die seksuele deel nie. Dit was eintlik meer gewees, "Hey man, dis alright, ek is hier by jou." Kom ons vat van ons wat nie meer geliefde, wat 'n man dood is of die vrou dood is of wat ook al. Wat soek jy? Jy soek net daardie 'n bietjie aanvaarding. Dit gaan nie regtig oor die ander dinge nie. Oor die seksueel, dit gaan eintlik maar net oor, ek soek 'n bietjie aanvaarding op hierdie oomblik, want ek is nou emosioneel kwesbaar. En die vyand weet dit, en hy stuur, waar ek vra, stuur vir my 'n fotootjie van jou. Want met 'n ander gedagte man, ek het nie gevra vir 'n kou-foto. En daar sit ek, want ek is kwesbaar, en ek sit te hou die foto's. Ek delete dit nie op daai oomblik, ek hou die foto's. En elke aand dan lê ek met die foto's. En so broei jy, totdat ek val met daai vrou. Wie is almal in die lewe, soos ons manne, en dat ons net eerlik is oor goed, man. Moenie dat, soos ek nou gesê het, ons praat maklik oor angs, ons praat maklik oor vrese, maar oor hierdie ding, dis waar ons as manne bietjie by mekaar kan kom en sê, man, ek struggle met hierdie ding. Hierdie ding is vir my 'n gevaarlike. Waar vrouens by mekaar kan kom en sê, hoor, kom ons bid, ek het 'n aanslag, jy hoef nie ander, moenie in detail, nie in vandag se lewe gee jy niks detail weer nie. Want almal is te jaloers op mekaar. Maar om te sê, hoor, ek struggle ook met hierdie ding. En hy's uit, en ons begin bid daaroor. En ons begin loof en prys. Wat sê Filippense, loof en prys my in alle omstandighede. Here, ek loof U. Ek prys U vir hierdie seksuele aanval. Ek prys U. Ek eer U. Ek is dankbaar vir hierdie aanslag van die Satan. Hoekom? Want God sê, ek het vir jou wapens, gebruik hulle. Want die oomblik as jy hom teëgaan, dan gaan hy hardloop. Dan gaan Satan vlug. Verstaan jy? So prys God, man. Moenie hier onder 'n bos sit en wegkry. Nee, man. Praat dit, man. Sê dit, man. Ek praat, hoeveel kyk nou vir my en sal hoor, die bokker. Hy dan gehoor. Ja nee, ek is in 'n hoerhuis, was ek nommer 1. Vir die wat nog wil weet. Maar prys God. Hy is onder beheer, maar met sy genade. Ek breek nie oor dit nie. Met God se genade is hierdie ding onder beheer, want ek loof en prys God, ek aanbid God. Verstaan jy, ek gee God eer. My gedagtes elke dag is by die Here. As ek sien hier's plekke, ek loop soek nie plekke op. Ek loop soek nie TV-prente of video's gemors op wat hierdie ding kan wakker maak. Die mense, want dan gaan ons val. Moenie dink jy sterk nie. Ou Paulus waarsku vir ons. Hy sê jy wat vandag staan sal môre val. Ons kan vinger wys. O, Jesus, maar jy het daar 'n probleem. Pas op, môre lê jy saam met 'n vroumies in die bed of met 'n man in die bed. Nee, moenie prys nie. Lus is nie bloot onttrekkingskrag nie. Kom ons kyk, God het skoonheid geskep. Verstaan jy, moenie skille voel oor hier. God het skoonheid geskep. God het die huwelik geskep. God het seksuele intimiteit geskep. God het dit vir ons gegee, mense. Moet dit net nie laat dit verder gaan nie, want dan raak dit las. God het, ek en my vrou, sy en ek, verstaan jy, dis in 'n baie spesiale, verstaan jy, die wat nie meer het nie, prys die Here, die woord van die Here sê, God sê, ek sal jou man wees, ek sal jou, verstaan jy, so loof en prys die Here, vir die wat nie meer iemand het nie, bly by die Here, dis al,
Begin aanbid God net elke oomblik. Moenie, want die mense, wie hoeveel soep? Ag, ek dink as ons ouer raak, dan gaan dit nie vir jou meer regtig daaroor, jy soek en ek wil net 'n lewensmaat met wie jy kan gesels. Maar as jy nog jonger is, in hierdie gemeente van ons, val hulle aan mekaar. Ek het 'n struggle om ons vrouens by die Here te hou. Hierdie TikTok trek. Ek ken mos nie hierdie koergoeters. Wat is daai blerrie goeter? Dis die goed wat 'n vrou of 'n man laat struikel. God sal iemand oor jou pad stuur. God sal nie iemand vir jou gee nie. Hy sê vat nie. Hy sal iemand of hy sal 'n vrou of 'n man oor jou pad stuur en sê kyk hierna. Maar as ons hierdie plekke gaan opsoek, hoekom loop soek julle op? Nou begin daar las in jou lewe. Want elke man, dis bedrieërs. Elke man met 'n plan is 'n godsman. Hoor wat ek sê. Elke man met 'n plan is 'n godsman. Want as jy met hom praat, dan stuur hy vir jou Bybelteks. Jy het hom nog nie ontmoet nie. Jong, hy bid vir jou verskriklik. Hy is so godsdienstig dat die stroop, die godsdienst drup so uit sy bek. Elke man met 'n plan is 'n godsman. Want nou maak jy iets wakker, want 'n man het normaalweg het so 'n hoerding in hom, wat nie by die Here is. Maar 'n vrou moet emosioneel opgewek word. So nou praat hierdie man presies wat hierdie vrou wil hoor. Op koer, of TikTok, ek weet nie wat so goed hulle alles is. So ons het luister nou na hierdie jam stories van hierdie godsman. Totdat jy hom ontmoet het, dan loop lê jy die eerste aand by hom in die bed en jy net hoor, dis waarvoor hy jou gesoek het. En as hy jou klaar gehoereer het, dan spoeg hy jou uit. Dis wat gebeur, mense. Nou is jy 'n emosionele wrak. Pastoor, bid vir my. Magtig, van wanneer af moet ek vir jou bid vir jou hoerery? Van wanneer af moet ek dit doen? Kom uit met dit wat jy besig gewees het. Kom terug by die Here waar jy weggeloop het van hom. Dis waaroor dit gaan. Want as jy by God gewees het, sou jy nie op koervrou mense, mansmense geloop besoek het. Of hierdie wat se goeie soek. Ek weet nie waar jy oor ons kan hê. Hulle is mos oral beskik. So as jy by God gewees het, so kon jy God vertrou vir iemand in jou lewe. Maar omdat daar iewers het die Satan gesien, want wat in jou hart is, kom by jou mond uit. So iewers het Satan iets gesien, hy het iets gehoor en hy stuur tweede beste. Want hy wil nooit vir jou opbou nie, hy wil jou afbreek. So hy stuur iemand in jou lewe wat jou vernietig. Want daar is 'n commitment. Seksueel is 'n commitment. Want jy het een geword, dit wat Paulus waarsku van die tempel van God, ek en jy wat 'n tempel van God is. Want 'n tempel van God, nie my tempel nie. Dis mos nie meer my liggaam nie, ek het dit dan vir die Here gegee, toe ek tot bekering gekom het. So ek kan nie ek moet by God toestemming vra vir alles in my lewe. Ek kan mos nie loop 'n hoerer en moer man, en verkoer en al hierdie plekke loop opsoek nie man. Dis al God se tempel hier. So ek moet by God gaan vra, Here, ek soek 'n lewensmaat, ek soek iemand wat vir my waardeer, iemand wat my kan koester, iemand wat vir my lief is, iemand wat goddelike beginsels het. En God sal op sy tyd, wanneer jy genees en gesond is van 'n vorige ding, sal God vir jou iemand gee. Maar nou, wat gebeur met Abraham, Sarah? Ons luister nie. Ek is al 99. Ek sal by jou kind. Al moet dit by die slavin gaan, maar ek sal dit laat dit net. Verstaan jy? Ons wag nie op die Here nie. So ons maak ons eie plan nou. En jou eie plan boomerang, nou kry God skuld. En nou kom las.
Want jy gaan lê en hoer met iemand anders. Want hoer bly hoer. Buite die huwelik is dit hoerery. Klaar. Klaar mense. Ons kan nie by 'n ding verbykom nie. As dit nie in 'n huwelik is, dit hoerery. Ons probeer dit baie mooi maak. Maar dis las. Hy het jou. Hy het jou gevang. In 'n emosionele oomblik het die Satan jou gevang, mens. Want dit wat God Genesis sê, en dit het goed gewees. So dit was goed, God het iets goeds gedoen. Ons het toegelaat dat die vyand dit in ons lewe misbruik. Ons gaan sonde het nie seksualiteit geskep nie. Dis nie sonde se probleem nie, dis jy. God het dit geskep, maar jy dit misbruik. Sonde het dit verdraai. Sonde verander dit in selfbevrediging. Ek verdien dit. Selfbevrediging. In plaas van dat ons God ken, bevredig ons onsself, ons hart van welis. Matteus 5:28 sê, spreek die hart direk aan, want dis waar vanaf dit kom. Emosies kom uit ons hart uit. Emosies kom uit ons hart uit. So dis 'n ding wat kom lê het in ons hart en ons het hom laat groei. Spreek hom aan, mense. Spreek hom aan en sê hierdie sekslus. Spreek hom aan. Spreek hom aan. Prys God man. Die probleem dis nie net in die oë nie. Dit lê in jou aanbidding. Nie oor dit wat ons sien nie. Dit lê in jou aanbidding. Dis nie jou dit wat jy sien. Ons sien elke dag klomp goeders. Ons sien klomp bose goeders. Ons sien abuse, ons sien klomp dinge maar. So die probleem lê nie hierdie. Die probleem wat lê hier binnekant in ons hart, ons aanbidding, ons verhouding met God. Dis waar dit lê. So die oomblik as ons dit draai na aanbidding, dan waartoe gaan die probleem? Dan kan jy ook kyk net by, man, as jy 'n alkoholist gewees het, verstaan jy, en God het jou genees en gesond gemaak van daai gemors, wie is die beste kandidaat om ander alkoholiste te help? Jy, wat jy het 'n immuunstelsel opgebou in jou om die alkoholiste, nou het dit geen vattrek. Ek sê nie gaan lê in plekke rond waar dit suip en mors, nee man, dis nie wat ek sê nie. Maar jy kan met 'n alkoholist gaan sit waar hy sit en drink, en dit het geen effek op jou nie, want jy het 'n immuunstelsel opgebou. Dieselfde met seks, mens. Jy het 'n immuunstelsel, want God het jou vrygemaak omdat jy hom aanbid. So nou kan jy met mense gaan sit. Mense, nou kan jy binne in 'n hoerhuis waar ek die hoereerder gewees het. Nou kan ek in 'n hoerhuis instap en my trane loop saam met elke losbandige ou vroutjie wat daar so sit en eintlik uitroep na God. Liewe genade man, het jy nou al gedink, hier's 'n paar van ons wat dan so gruwelik en lelik lyk dat die nag jou nie eens wil hê nie. Nou gaan lê jy daar, jy verbeel jou in jou hart, jy's nou eintlik ja, dis net spiere en tiere. Man, jy lieg vir jouself man. Daai meisie in sy oë loop 'n tol soos 'n draaitol in haar kop as sy vir jou sien, want liewe, ek sal ook mos drugs gebruik het om by jou te lê. Ek is eerlik man. Dink jy nou jy's nou so mooi dat hierdie vroutjie nou vir jou nooit die man. Dis weens omstandighede. Dis weens omstandighede waarvan God rekenskap sal eis van elke man wat by so 'n plek lê man. Of vice versa. Dis weens omstandighede wat jy uitbuit. Omdat daar welis in jou is, buit jy dit uit met 'n onskuldige kind. Ons is groot manne gewees. En weet, dis my kosbaar, ek kom terug na Kimberley met 'n rooie skors daar ingevat. Dis my so kosbaar. Weet, dit was vir my 'n eye-opener. Nadat die Here begin dien het, is dit vir my 'n eye-opener gewees. Om te sien, Here, hier waar ek gemors het, is eintlik 'n klomp stikkende kinders. Dis verskriklik, ek het so sleg gevoel. En God het dit toegelaat dat ek sleg voel daaroor. Verstaan jy, dis hoekom hierdie aanslag, die oomblik as hierdie aanslag kom, dan weet ek, Here, hierdie is 'n ding van die Satan. Dit wat jy
hy my op pad is om vir my te vat, is besig om te, nie net vir my te vernietig, maar ook 'n arme kind, of 'n vrou, of 'n wat ook al. Jy abuse iemand onskuldig. Al is dit met jou oë. Jy al gesien hoe sit ek kyk op ons manne. Gaan maar daar na 'n swembad toe. Dis asof jy daar gerook het. Ja, as hulle so duik, dan gaan jou ook. Jy versteen. Mense, ons het 'n sleg manier om vrouens uit te trek, ons manne. As jy vir hom verder vat. Kom ons gaan aan, ons is amper klaar. Lus vra die siel om hierdie leuen te glo. Dit wat jy sien. Las vra die siel. Ons denke, wil, emosie. Hy sê vir die siel, glo dit. Glo dit wat jy sien. Dis jou reg, dis jou, jy mag, jy is bevoorreg. So die lus moet toestemming by die siel kry. So as ons siel nader aan God beweeg, dan kan die siel sê, nee, ek het 'n ander begeerte. So lus kan nie net inkom nie. Las kan nie net inkom nie. Hy moet toestemming by my gedagte kry. Hy moet toestemming by my hart kry. Hy moet vra. Nou is my hart en my siel, my hele gedagtegang in aanbidding is daar nie plek, dan sê ek nee. Hy klop, ek sê nee, ek aanbid God. Hy klop, ek sê nee, daai vrou is spesiaal vir God. Daai man is spesiaal vir God. Hy klop, ek sê nee, ek is spesiaal vir God. Dis aanbidding. Dis vra die siel om hier leuen te glo. Jy dink dat hierdie plesier sal my meer bevredig as Jesus. Dis wat eintlik vir jou sê. Is ons nie alweer daar met die slang in die tuin? Het jy nou al gedink, hoe lekker sal dit nou wees, daai aand saam met hierdie pragtige vrou, of hierdie pragtige man? Dis vir jou baie, wat doen die Here vir jou? Ja, dis wat Satan, wat se plesier het jy? Jy word net vervolg, jy word net sleg gesê, hy bring al die lelike. Hy sê nie as gevolg van die vervolging groei jy nie, nee. Hy sê, jy kry net teenkant. Wat jy nodig het, is iemand wat vir jou omgee. Jy het nou iemand wat vir jou waardeer en vir jou raak sien. Iemand wat sy hand of haar hand om jou wil. Dis wat hy sê hierso. Hierdie gaan vir jou baie meer bevrediging gee as wat Jesus vir jou kan gee. Want ons is nie in die gees. Die vyand fluister, na jy geval het, na ek met daai vrou geval het, weet dis die naaste aan selfmoord. Ek sê vir jou, dis die naaste wat ek aan selfmoord was. Ek bel vir Janie Silver, my mentor. Wie ek huil so. Ek sê van, yes my broer, ek het geval met 'n vrou. Was dit nie vir my mentor wat my Janie wat my bevredig, bemoedig en opget, het ek daai aand selfmoord gepleeg. Dis waartoe. Die vyand fluister, wanneer jy klaar geval het, jy het alweer misluk. Jy hoef nie te val nie, jy kan net gekyk het en hy groei. Jy kan net uitgetrek het en hy groei. En jy weer, sien jy het alweer misluk. Wat sê Galasiërs? Dit wat ek wil doen, doen ek nie. So Paulus herinner vir ons, jou vlees en jou gees is teen mekaar. Moenie dat skuldgevoel het. Ek kan hier so sê, as ek weer gekyk het, Here, sorry, ek veg hierdie ding. Ek gaan nie laat hy my oorwin nie. Maar Jesus sê, kom. Satan sê, jy het misluk. Jesus sê, kom man. Kleipot. Jy het afgespring terwyl ek vorm, kom. Ek vat nuwe klei, ons begin van voor. Kom.
Is dit nie, God sal jou nooit verwerp nie, want ons is vlees. Ons sit 'n sukkel nog met die vlees dinge. Alhoewel die Gees in ons gees woon, het ons 'n stryd teen hierdie, so hy sê, kom, ons stry weer. Wat gaan jy met jou kind maak as jy stout gelees het? Gaan jy hom nou weggee uit die huis hê? Nee, kom my kind, kom pa, praat met jou, ons kyk waar die gevare was, en ons stry weer. Dis die God wat ons dien. Dis die God van genade. Ons is tot alles in staat, deur Christus wat vir ons die krag gee. Amen. So, dis waar die Here sê, kom. Wat sê die Satan? Hy sê, God is moeg om jou alweer te vergewe. Dis waar. Hy sê dit vir jou, nie net met laste mense, met enigiets. Hy sê vir jou, God is moeg, want jy bly val, wanneer wil jy nou luister? Want dit maak die saak, of ek 100,000 keer val. Al val ek elke Godse dag, maak dit die saak. Want God sê, kom. Want ek veg die ding. Party probleme is net dieper as die ander. Die ander kon is vinnig, maar hierdie ding is dan baie dieper, omdat ek rondgeslaap het hierdie wortel baie dieper. Wat sê Jesus? Jesus sê, ek sal die wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Solank jy asem het, solank jy vanmôre hier staan, het jy 'n kans om reg te maak. As jy môreoggend opstaan, het jy kan, jy sal nooit volmaak en nooit skoon wees. Nooit. Moenie vir my sê ek skinder het. Moenie vir my sê ek is nie jaloers nie. Moenie vir my sê ek is nie, jy lieg. Ons dis elke dag se struggles hier. Ons kan nooit sê ons is sonder dit. Ek doen nie dit, jy lieg, jy doen dit. Ons lieg. Ons is hoogmoedig en ons is vol van onsself as jy sê ek doen dit nie. Jy doen dit. Ek skinder. Ek wil nie, maar ek skinder. Dis wat Romeine vir my sê. So moenie mense, moenie laat ons vir onsself lieg nie. Maar ons veg dit. Ons fight hierdie ding. Nee man, ons is so vals. Ons is so vrek vals. Erken 'n ding man. Ek is vals, maar ek veg vals. Want ek is vlees. Ek veg die vals. Johannes 6 vers 37 kan ons rondom lees. Wie kom sommer Johannes 6 vers 37? Johannes 6 vers 37. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Dis wat Jesus sê. Dit wat die Vader na my toe gebring het, na Jesus toe, sal ek, eintlik wat Jesus sê, ek sal vir jou help. Ek sal jou nooit uitwerp. Genade verander sondaars. Was dit nie vir genade? Mense, ek sê nie, ons moet moedswillig sondig en verwag. Daar's 'n verskil tussen moedswillig wees en ons struggle met iets. Moedswillig is 'n ander ding. Moedswillig kan vir jou ver van God afvat. Moedswillig kan vir jou geestelik doodmaak. Moedswillig kan maak dat jy demonies beset word deur demone. Maar as ons bly veg teen 'n ding, is heel iets anders. Genade. Maar moenie genade misbruik. Right. Galasiërs 5, die Christelike lewe as 'n konflik beskryf. Vlees begeer teen gees, dis wat Galasiërs 5 vir ons sê. Dit is 'n bewys dat die oorlog begin het die dag toe jy tot bekering gekom het. Ek moes eintlik daai teaching volgende keer. Hoekom die dag dat jy tot bekering kom? Daar ek het 'n mooi teaching daar rondom. Die dag toe jy bekering kom, toe begin jou oorlog. Nie voor dit. Die dag toe, so kom, ek gaan volgende Sondag, volgende Woensdag gee vir ons daai teaching. Hoekom die dag toe jy tot bekering kom, toe bars die oorlog los? So ons bære daai vir volgende Woensdag. Dis 'n pragtige teaching. Dit is 'n bewys dat die oorlog begin het die dag toe jy tot bekering kom. Belangrik, die Heilige Gees bring 'n heilige ongemak wanneer ons sondig. Jy voel man, jy voel, Jesus man,
Wie mense, dis wat ek verpes het, daai heilige ongemak, dis eintlik 'n skuldgevoel. Jy sê, Here, ek wil nie so. Dis 'n heilige, as daar nie so skuldgevoel is, mense, dan is die kans baie goed dat jy sonder die Heilige Gees sin. Maar as jy nog ongemaklik oor sonde, prys God. Want dan weet jy, die Heilige Gees lei jy nog altyd met jou gewete, want jou gewete laat voel vir jou ongemaklik. Ek like die storie. Om God te wy om te leer. Daardie ongemak kan pynlik wees, maar ook hoopvol. Kosbaar. Dooie harte veg nie teen sonde nie, net lewendige harte. Dooie hart is dood. Ek bedoel, as jy klaar onder die water is, wat wil nou nog nat word? Jy is klaar nat, so moet ek vir jou nog nat gooi. 'n dooie hart is 'n dooie hart, man. Maar 'n hart wat God se Gees wakker gemaak het, 'n lewend gemaak het, dis 'n hart wat die heilige ongemak voel, man. Miskien het jy al baie beloftes gemaak net om weer te val, maar neem drastiese stappe teen versoeking. Veg versoeking. Matteus 5:29-30 sê hoe ernstig dit is. Hy sê, as iets jou laat struikel, kap jou hand af. Mag wysheid en gehoorsaamheid vereis dat jy daarvan afstand neem. Dit sê nie regtig kap jou hand af. God wil net nie vir ons 'n duidelike hoe haat hy sonde. Raak ontslaaf. Maar onthou, die grootste hoop lê nie in jou selfdissipline nie, dit lê in jou verlossing. Want as jy selfdissipline, jy try, maar jy misluk. So die hoop lê in Jesus. Moenie vir jouself so druk, dat jy later voel, ek kan nie meer. Ag, kom ek los dit alles. Dis waar ons begin misluk. Ons genade en ons hoop lê in Jesus, ons verlosser. Dit lê, heiligmaking is God se voortdurende werk, waardeur hy gelowiges al hoe meer aan Jesus gelykvormig maak. Streef heiligmaking na. Filippense 1:6 sê, vir sommige oorwinnings kom vinnig, ander geleidelik. Want afhangende van hoe diep die wortel is. Ons vertroue rus nie op ons volmaaktheid nie, maar op God se getrouheid om te voltooi wat hy begin het. Want hy sê, dit wat ek begin het, in jou sal ek klaarmaak. Ek prys die Here daarom. Jy hoef nie langer voor te gee, moenie. Jy is ook soos 'n boek vir God voor die Here. Daar's niks wat jy kan wees nie. Dan draai ons ook soos 'n adder, 'n vyeblaar. Daar's niks, onthou God het jou gemaak. Hy weet alles. Jy is moeg om 'n masker te dra. Jy hoef nie langer voor te gee nie. Haal af die masker. Here, ek struggle met lus. Here, ek struggle met hierdie seksuele begeertes. Here, as jy in die lig is, dan loof en prys God. Here, gee my hart vir hierdie ding. Elke dag. Jy dink almal het jou al uitgegroei terwyl jy stilweg verdrink. Dit lyk vir jou, dit lyk vir ons. Jy sê, Here, almal gaan vorentoe. Ek bly net hier onder. Dis nie waar nie. Jy weet nie wat struggle ander ons se gedagtes nie. Dit lyk maar net partykeer of ander sluit. Jy sê, Here, ek wil ook graag so. Nee. Kalmeer. God is besig met jou. Op jou tyd groei jy. Daai energie voortdam met 'n masker. En jy op 'n dag dan sien jy, my vader, hier is my boetie, hier sal dan deur onder ek dogter is daar. Hierdie groot godspanne goed. Wie val die hardste? Hierdie groot godspanne die volgende oomblik. Ek het hulle gesien en nou maar hierdie spiertiere wat die vrouens ook al boelief doop. As jy die vrou daaronder, dan kyk jy eers hoe bulkie massa hier. Soos as ons nou tieners is. En dit word mos ook so. Nee. Suster, kom. En die kyk. Ja. Nou
Toe moes ons aan Boshoff. Amen, amen. En Maar hy wit dekkies. Jy, Hey, en hy check hy spiere. oh. Nee, seker nie moe, wat is die styl ook nog? Nou, Ja, en dan hier agter, het lyk vir ou jy moet 'n stuk modder gegooi, soos die borrare hier so. En maar hy lyk dan weer anders goed. Toe maar amen. Dit is. Jy is nie alleen nie, mense. Ons is amper klaar. Jy is nie alleen nie. Vertrou op die beloftes van God. Kom ons lees net die laaste enetjie, 1 Johannes 1 vers 9. Ons is amper klaar. 1 Johannes 1 vers 9. Kom ons lees dit gou. Eers een wat het laat loop. as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Amen. Is die reinigingproses nou? Nee, is 'n proses. Van alle ongeregtigheid te reinig. Om hierdie liggaam te was, is nie net in 'n skoon nie. Dis 'n proses. En God is, hy het sy tyd. God se genade is groter as jou skaamte. Groter as jou mislukkings. Groter as jou verlede. Hou vas aan Jesus, want hy hou nog sterker aan jou vas. Amen. Hou vas aan Jesus, want hy hou nog sterker aan jou vas. Jy het al gedog het jou gelos, hy het nie. Hy hou vas, want hy weet, jy is 'n siel, jy is 'n kind, jy is iemand vir wie hy lief is, wat hy nie wil laat verlore gaan. Prys die Here. Amen.